Ek is Elmarie van der Merwe. Ek is die bestuurder by Japie Kritzinger Tuis vir Bejaardes Bloemhof. Ons is geregistreer vir 65 bejaarde inwoners, maar dit sluit ook 10 mense met gestremdhede in. So ons diens behels 24 uur versorging vir hulle, toesig om te kyk dat hulle goed versorg is. Hulle veiligheid en sekuriteit lê ons na in die hart, maar dat hulle ook fisies en geestelik goed versorg is. Die grootste klomp mense van ons is in die siekeboeg waar hulle letterlik bedlêend is en hulle moet gevoer word. Hulle dra doek, ons moet absoluut na alles omsien van hulle. Ons grootste behoefte op hierdie stadium om soos ons eetsaal, kombuis en die saal, die ontspanningssaal oor te teel. Japie Kritzinger is volgende jaar 50 jaar oud, so die plooie begin nou wys oralste. Japie Kritzinger is nie net 'n huis vir bejaardes nie. Hierdie word letterlik hulle huis. Die inwoners word familie, hulle word ons familie. Ons word vir hulle lief soos wat jy vir jou eie ma, pa, oupa of ouma sou geword het. En as een van hulle ons permanent moet groet, huil ons net sulke groot trane soos die familie. Ek dink woorde is te min om ons dankie oor te dra aan NWK om 'n begunstigde te wees van hulle golfdag. Dat julle wil deel wees van ons en wil terugploeg in Japie Kritzinger se inwoners. Baie, baie dankie hiervoor. Dit maak gate vol wat nooit sou volkom andersins nie.